Tot in baan. Laaste woordjie spreek. Die fluitjie wat blaas in Cameron Corrie. Katfors DSTC Noordvaal beker ronde nommer 5 afskop. Veilig raak gevat die brandweer. Komponente. Ons kan natuurlik ook die skeieregter hoor. Dis die luksheid wat ons het met hierdie wedstryd. Vinnig gespeel deur Noordheuwel as wat dadelik weggebars word. Hier kan eerste punte wees. Hoor. Maak die rekening oop vir Noordheuwel en hier is die doelskop ook. Paal toe. Doodse stilte. Hier by die Hoërskool Noordheuwel as hy Daler hom goed tref. Hy tref hom baie goed, doen hy. Ja, regs verby. Een van die assistent-skeieregters. Ja, het nou gepraat van die afbreekpunt. En die afseël van die bal ook, reël is 'n reël. Van der Westhuizen kom daar by een verdediger verby. Stamp 'n tweede een in die pad uit. Vinnig skoon gemaak deur Monas, gelukbringer. Daar op skerm gewees as daar gerank word. Deur Hartman. Weggebars. Aangee. Die gaan verloor na 'n baie goeie duikslag. Hy Daler oorslaan aangee. Hier hoor na sy regtervleuel Hayden Bester. Dis Bester in die doellyn. Hayden Bester gaan oorduik. 3 vir die tuisspan. 4 tree vorentoe, gaan hy hom in krul. Die vlag, die skiet omhoog. 2 punte wat bygevoeg word. Net tot net nou nog baie goed gewerk. 5 6. Moeilik een vir Monas. Hulle gaan gestraf word. Wat is met die hangskop op die driedrukker Langeveld? Hier is iets briljants. Armand van Eck is oor vir nog een. Skryf maar die naam neer. Hy gaan nog. Hy gaan hy in krul weer eens doen hy. Hy suiwer. 20 minute verstreke in die eerste helfte. Christo Meyer, Kreersdorp trofee, die gaan so sake nou staan, net hier by Noordheuwel bly vir die eerste keer in geskiedenis. Eerste minuut was dit Armand van Eck en so ook in die 16e minuut Hayden Bester wat gaan druk het vir die Blues. Dryf maar beweging, dit klaar momentum gekry. Clinton Agu uit bal in hand. Van die kant van Stefan Besuitnout, loskop van Noordheuwel. Tikskoppie geneem, nie op die regte merkie, sal hy dit weer neem. Ons is nou terug met al die aksie van die tweede helfte hier by Hoërskool Noordheuwel. Hulle rugby, die is baie gesond. Jan Reithaler wat vir ons die tweede helfte kan begin. Zander van Dijk, kom haal jou BFC hier by my. Zander van Dijk. Ingeneem deur Skoppie. Hy het baie spoed hierdie skrimskakel. Johan Bernardi net kort voor die doellyn. Kry hom uit. Die sesflank, Caleb Sparks is oor. Maar Johan Bernardi hierdie telbord bring. Corrie trek die ene weer links verby. Verbroude doelskop neem Stef Botha. Ons het op Ruben Rotbotus wat nog op die bank is. Hy sal sy verskyning binnekort maak as hy oorslaan aangee is na Reed. Hy kom uit na die linkervleuel, Jaden Steyn wat oor is. Hy Daler, briljante kameraskoot van ons Supersport skoolspan as daai ene net regs verby gaan. En net as Mon nie die bal onnodig vir die gevaar manne gee nie. Dryf maar beweging. Slag gebruik, ek seker my Afrikaans onderwyser gaan my vandag 'n boodskap stuur. As hy afgeneem is, in die lyn staan. Nagu. Goed ingegooi en gerank. Was Paul beskik veld. Fop aangee oor die doellyn. Wat 'n loop hier Logan Langeveld. Punte vir die Witbulle. Logan Langeveld het gedink hy gaan regs om sy verdediger kom. En toe onthou hy dat hy as jy beskikbaar vir Mokotsane Reed. Jan gee na die gevaarman Armand van Eck in die agterlyn. Klop 1, klop 2. Geoliede V8. Maar Monument het hulle uitgevind. Dis hier waar hy V8 aan die gang kan kom met die dryfmaal beweging. Die gaan op pik, stamp daar vir Katisa uit die pad uit. Uitgehaal na Van Eck. Kan hy 'n drie kuns druk? Hy is oor die doellyn. Armand keer nie. En hy Sisi Mokotsane. Daar met bal in hand het. Van die buiteskouer aan. Jason Newberg, hy's oor vir die Witbulle. En my oog was nog besig om daardie afskop te volg. Cameron Corey lyk suiwer. Het is suiwer. Lawrence. Andrew Lambert. Armand van Eck. Siri Mokotsane. Nog steeds net graad 11 leerder Simon Rickert, Ja. Hierdie Noordheuwelspan gaan volgende jaar. Net soos jy daar sê, Simon Rickert, die eerste keer in geskiedenis. Die skil dryf. Hierdie gaan die kersie op die koek wees. Noordheuwel die is oor. Uithaler die wil sout in die wonde vryf van die Witbulle en hy maak so 2 punte. En wat maak Chandra Uithaler? Hy jaag hom oor die doodlyn. Nee, Richard Schultz, die blaas die eindfluitjie.